Goeiedag liewe luisteraars, vir my weer eens vanmôre baie groot voorreg om u te mag bedien met die woord van die Here. Ons gaan aan om te praat oor die volk Israel en ons het in die begin gepraat in die eerste boodskap oor die Jode wat wêreldwyd gebid het op Sondag 21/02/21 dat hulle Messias moet kom. En toe het ons laas Sondag gepraat oor die derde tempel wat herbou moet word, waaroor die Jode baie angstig is dat hy gebou moet word. En toe het ek op 'n plek gestop waar ek net gelei gevoel het dat ek hierdie Sondag met u moet praat oor die rol wat Israel speel in die groot verdrukking. En is baie belangrik dat 'n ou hieroor moet praat om 'n geheel prentjie van die eindtyd profeseë ook te kry. Nou ek wil vanmôre vir u lees in Openbaring 7, ek lees natuurlik uit die ou vertaling, die 53 vertaling, en die opskrif wat die vertalers daar aangebring het, lui as volg. Daar staan: die getroue Israeliete uit ontsaglike gevare gered, want hierdie gedeelte Openbaring 7 handel oor die groot verdrukking. Ek lees vir u die eerste 10 verse en dan lees ek ook vir u vers 13 en 14. En daar staan geskryf, Johannes wat 'n visioen van die Here Jesus ontvang het. En na hierdie dinge het ek 4 engele op die 4 hoeke van die aarde sien staan. En hulle het die 4 winde van die aarde vasgehou, sodat geen wind sou waai op die aarde of op die see of teen enige boom nie. En ek het 'n ander engel sien opkom van die opgang van die son, met die seël van die lewende God. En hy het met 'n groot stem geroep na die 4 engele aan wie dit gegee is om die aarde en die see te beskadig, en gesê: moenie die aarde of die see of die bome beskadig, voordat ons die diensknegte van ons God op hulle voorhoofde verseël het nie. En ek het die getal van die verseëldes gehoor, 144.000 verseëldes uit al die stamme van die kinders van Israel. Uit die stam van Juda 12.000 verseëldes. Uit die stam van Ruben 12.000 verseëldes. Uit die stam van Gad 12.000 verseëldes. Uit die stam van Aser 12.000 verseëldes. Uit die stam van Naftali 12.000 verseëldes. Uit die stam van Manasse 12.000 verseëldes. Uit die stam van Simeon 12.000 verseëldes. En uit die stam van Levi 12.000 verseëldes. Uit die stam van Isaskar 12.000 verseëldes. Uit die stam van Sebulon 12.000 verseëldes. En uit die stam van Josef 12.000 verseëldes. Uit die stam van Benjamin 12.000 verseëldes. En dan staan aan vers 9: na hierdie dinge het ek gesien en kyk, daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie, uit alle nasies en stamme en volke en tale. Hulle het gestaan voor die troon van die Lam, bekleed met wit klere en met palmtakke in hulle hande. En hulle het met 'n groot stem geroep en gesê: huil aan ons God wat op die troon sit en aan die Lam. En dan lees ek vir u vers 13 en 14. Toe het een van die ouderlinge gespreek en vir my gesê: hulle wat bekleed is met die wit klere, wie is hulle en waarvandaan het hulle gekom? En ek sê vir hom: my Heer, u weet dit. En hy sê vir my: dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom, en hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die Lam. Net tot sover saam uit die wonderlike woord van die Here. Kom ons bid net eers saam. Vader, dit is vanmôre vir ons weer eens die wonderlikste voorreg om in die woord te mag lees en die woord te mag bestudeer.
Ons is besig met 'n baie belangrike onderwerp en dit is naamlik die groot verdrukking wat op almal op hierdie aarde wag wat hulle nog nie tot God bekeer het nie. En Here, daarom wil ons vanmôre kom bid dat U net ook ons oë sal oopmaak wat na hierdie boodskap luister. Dat as daar iemand is wat vanmôre na hierdie boodskap luister en besef, ek is nog nie 'n ware bekeerde mens nie, ek is nog nie 'n wedergebore Christen nie, dan praat die Here ook met my. Maar Here, ons wil kom bid vanmôre vir U volk Israel. Ons wil kom bid vir al die heidense nasies wat dalk die evangelie boodskap van Jesus Christus gehoor het, maar nog nie daarop gereageer het nie. Of dalk nog nie gehoor het nie. Dat U genade sal gee dat hulle op watter manier dit ook al mag wees, die evangelie boodskap sal hoor. En dat hulle die geleentheid sal kry om voordat die groot verdrukking aanbreek, hulle self tot God te bekeer. Vanmôre wil ons kom bid vir elkeen wat siek is, bid vir elkeen wat bang is en benoudheid is oor die toekoms, mense wat hulle werk verloor het, en watter krisissituasie mense ook al hulle self mag bevind, wil ons bid dat die genade sal gee aan elkeen. Gee ook genade aan ons vanmôre as hoorders wanneer ons na hierdie boodskap luister. Praat met ons en Here, kom leer ons uit U woord. In Jesus se naam bid ons dit met danksegging. Amen. Nou liewe vriende, ons sal besef opnuut vanmôre dat die volk Israel 'n baie groot en belangrike rol speel wat die eindtyd profeseë betref. Daarom is dit nodig dat ons vanmôre 'n bietjie praat oor hierdie onderwerp, naamlik die rol wat Israel speel in die groot verdrukking. Israel speel 'n baie belangrike rol ook in die groot verdrukking. Daarom moet daar 'n groot verdrukking wees. My vriende, hierdie laaste 3 boodskappe, soos ek reeds vir julle in die begin gesê het, vandag sin ingesluit, volg eintlik direk op mekaar. Dit is eintlik soos 'n legkaart wat besig is om in mekaar te pas. En daarom kon ek nie anders as om vandag met u te praat oor die rol wat Israel gaan speel in die groot verdrukking nie. Maar vriende, om te begin, wil ek hê, kom ons kyk eers, waar lees ons in die Bybel van die groot verdrukking wat oor die hele aarde en oor die bewoners van die aarde moet kom? Want u seker al baie gehoor, daar word gepraat oor die groot verdrukking wat nog moet kom. Onthou net, as ons in Matteus 24 lees, dan moet ons besef, die Here Jesus praat profeties met sy eie volk Israel. Dis vir hulle wat hy hierdie profeseë laat opteken het. In Matteus 24 vers 6 en 7 voorspel Jesus dat daar in die laaste dae oorloë en gerugte van oorloë en hongersnode en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke sal wees. U kan dit self gaan lees. En in Matteus 24 vers 8 en 9 sê Jesus, maar al hierdie dinge is 'n begin van die smarte. En dan sê in vers 9 baie belangrike ding, dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak. Dis nou wanneer die volk Israel tot bekering sou kom en hulle vlug vir hulle lewe, dan waarsku die Here Jesus julle sal in verdrukking oorgegee word. In Matteus 24 vers 21 sê Jesus, want daar sal groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wêreld af tot nou toe nie gewees het nie en ook nooit sal wees nie. As ons praat van verdrukking, dan kan ons nie vir ons indink hoe verskriklik dit gaan wees nie. Jy moet Openbaring gaan lees oor al die dinge wat gaan gebeur. En dan lees ons in vers 29 en 30, ons is nog steeds by Matteus 24, waar Jesus verwys na sy tweede koms. Hy praat van sy tweede koms en hy sê, en dadelik na die verdrukking van daardie dae sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie, en die sterre sal van die hemel val en die kragte van die hemel sal geskud word, en dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. En baie duidelik verwys die Here Jesus hier na sy tweede koms aan die einde van hierdie groot verdrukking. Daar's natuurlik nog baie ander skrifte wat verwys na die groot verdrukking,
Maar ek sal in die loop van hierdie boodskap sal ek 'n bietjie ook van hierdie skrifte nog hanteer. Maar volgende gaan ons kyk, vir wie is hierdie groot verdrukking bedoel of bestem? Daar's tog sekere 'n spesifieke rede waarom God dit goed gedink het om 'n groot verdrukking oor hierdie aarde te bring. Net soos wat hy dit goed gedink het om 'n hel te maak soos wat hy die hemel gemaak het. Eerstens het dit betrekking op God se uitverkore volk, Israel, omdat hulle Jesus Christus verwerp het en hom nie as hulle Messias en hulle koning aanvaar het nie, maar hom gekruisig het, soos wat ons baie duidelik in die woord gesien het al in die verlede. En daarom het God hulle gesluier vir die evangelie van Jesus. So wanneer die Jode die evangelie boodskap van Jesus hoor, dan glo hulle dit nie, want hulle is gesluier vir die evangelie van Jesus. Gelukkig is daar baie Messiaanse Jode wat die evangelie gehoor het en dit gesnap het en deur die Heilige Gees van God se oortuiging tot bekering gekom het. Maar as gevolg van hulle verhardheid van hart, het die evangelie van Jesus oorgegaan na die heidense nasies. En u kan gerus gaan lees in Romeine 11 vers 11 tot 15. Ek het nie tyd om alles te lees nie, daar's te veel op my hart om vanmôre met u te deel. In Romeine 10 vers 20 en 21 staan daar geskryf, en dis nou Paulus wat die woorde van Jesaja aanhaal. Hy sê, en Jesaja durf self sê, ek het my laat vind, en hy verwys na God, ek het my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie. En ek het verskyn aan die wat na my nie gevra het nie. Weet jy wat bedoel hy hiermee? Dat God homself laat vind het en homself openbaar het aan die heidense nasies wat na hom nie gesoek het nie, wat nie 'n behoefte na hom gehad het nie. En nou sê in vers 21, maar van Israel sê hy, die hele dag het ek my hande uitgebrei na 'n ongehoorsame en teesprekende volk, en dis Israel. So wat sê hy eintlik? Hy sê, God het op die ou end, het hy bemoeienis gemaak met die heidense nasies, omdat sy volk Israel hom verwerp het. Nou hulle verlies, het dus die wins van die heidense nasies geword, en daarom lees ons dat God se uitverkore volk in die groot verdrukking sal ingaan, my liewe vriende. Ons moet dit baie mooi verstaan. Hulle moet om 'n spesifieke rede in die groot verdrukking ingaan. Hoekom? Want in die groot verdrukking moet hulle eers deur die valse Messias, dit wil sê deur die anti-kris, mislei word. En daarom gaan hulle in die begin glo dat dit die ware Messias is. En dan moet God hulle geestelik ontsluier. Hulle geestelike oë moet oopgaan sodat hulle die ware Messias, naamlik Jesus Christus, in opregtheid sal soek. So binne in hierdie groot verdrukking gaan hulle ervaar ons aanbid 'n verkeerde Messias, of ons het 'n verkeerde Messias gevolg. En dan kom daar duisende Israelies tot bekering, volgens Openbaring 7 vers 4. Daar staan geskryf, en ek het die getal van die verseeldes gehoor, 144.000 verseeldes uit al die stamme van die kinders van Israel. Maar vriende, tweedens het die eindtydprofesie ook betrekking op al die ongeredde of onbekeerde nasies, uit die heidense nasies, oor die ganse aarde. So, dis nie net met Israel wat God handel nie, maar hy handel ook met die heidense nasies, soos ek net nou vir u gelees het. Hulle het God nie gesoek nie, hy het hom deur hulle laat vind. Hulle het nie na hom gevra nie, hy het na hulle toe gekom. Met ander woorde, dis almal wat die evangelie van verlossing in Jesus Christus gehoor het, maar Jesus ook net soos die Jode verwerp het, deurdat hulle hom nie as hulle Messias of as hulle verlosser en saligmaker aangeneem het, toe hulle die kans en die geleentheid gehad het om Jesus Christus aan te neem as hulle verlosser en saligmaker nie. Soos baie heidense nasies wat maar dieselfde doen as die Jode. Hulle het die evangelie boodskap van Jesus gehoor, dit nie aangeneem nie, eintlik Jesus verwerp. Ek lees weer vir die Openbaring 7 vers 13 en 14. Toe het ek een van die ouderlinge hoor spreek en vir my gesê, hulle wat bekleed is met wit klere, wie is hulle? En waar vandaan het hulle gekom?
En ek sê vir hom, my Heer, U weet dit. En hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom, en hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Dis mense wat in die groot verdrukking tot bekering kom, uit al die nasies, Jesus Christus aangeneem het, en nou het hulle 'n offer daarvoor betaal, 'n prys daarvoor betaal, naamlik dat hulle lewe moes verloor. Volgens die profeseë, vriende, gaan God spesifiek met al sy uitverkore volke, met sy uitverkore volk Israel, en met al die ongeredde nasies, heidense nasies, handel in die groot verdrukking. Dis waarom die groot verdrukking daar is. God handel met Israel aan die een kant, en hy handel aan die ander kant met die onbekeerde heidense nasies, want almal het Jesus Christus verwerp, terwyl hulle die kans gehad het. En dit gaan die verskriklikste tyd op aarde wees, die verskriklikste tyd ooit, vir elke lewende siel op aarde, as ons in Openbaring lees van al die rampe, die peste, die pla en die oordeele wat God in sy toren op hierdie aarde en op die mense gaan uitgiet. As jy in Openbaring lees, kan jy nie dink dat sulke goed met mense gaan gebeur nie. Maar vriende, nou kom ons by 'n baie belangrike saak, en dit is, eers moet die wegraping plaasvind. En dis 'n boodskap wat baie mense nie verstaan nie. Dis boodskap wat mense nie mee groot geword het nie. Dis 'n boodskap wat mense nie wil hoor nie. Maar die woord leer ons, daar moet eers 'n wegraping plaasvind. God moet eers sy kinders kom haal. Jesus moet eers sy kinders op die wolke kom haal, voordat die groot verdrukking kan aanbreek. Want die groot verdrukking kan net eers aanbreek wanneer Jesus sy ware kinders, die wedergeborenes, die bloedgewastes van hierdie aarde al weggeneem het, op die wolke kom haal het. Daar is so baie mense wat vra, maar waarom sal God net sy kinders kom haal voor die groot verdrukking? Moet sy kinders nie dan in die groot verdrukking ook wees om te ly vir hulle geloof nie? Die antwoord is eenvoudig, my liewe vriende. Hulle moet kom haal word, want God se kinders is nie bestem vir die komende oordeele van die groot verdrukking nie. En ek leer dit baie duidelik en lees dit baie duidelik in die woord van die Here. Die groot verdrukking is net vir hulle wat Jesus Christus as hulle Messias en hulle verlosser verwerp het. Aan die een kant die Jode of Israel, aan die ander kant al die heidense nasies, ook Suid-Afrikaners wat so goed en godsdienstig is, maar nog nooit deur Jesus as hulle persoonlike verlosser en saligmaker leer ken het nie. Die groot verdrukking is eintlik 'n baie spesiale tyd van genade vir alle onbekeerde mense. Want dan sal daar baie mense tot bekering kom. Hulle sal die evangelie hoor en hulle sal onthou wat daar vir hulle gepreek is en hulle sal tot bekering kom. Baie meer mense sal in die groot verdrukking werklik tot bekering kom as nou. Maar hulle sal ongelukkig 'n martelaarsprys daarvoor moet betaal. Gaan lees weer op die eie Openbaring 6 vers 9 en Openbaring 7 vers 13 en 14. Hulle sal ongelukkig met hulle lewe moet betaal vir hierdie kans wat hulle verbrou het terwyl Jesus nog nie sy bruid kom haal het nie. Nou vriende, daar's natuurlik so baie bewyse dat daar eers 'n wegraping moet wees of 'n wegvoering van die ware bruid van Christus. Ek gaan nou nie daaroor praat vandag nie, ek gaan net 'n paar gedagtes met u deel en skrifte vir u aanhaal om dit te bewys. Die tweede rede waarom die Here Jesus eers sy ware kinders kom haal, is op grond van al die beloftes in God se woord. Ons vind soveel beloftes in die woord van die Here, dat sy kinders nie in die groot verdrukking sal ingaan nie. Ons praat van die ware wedergeborenes, of die bruid soos wat sommige mense dit noem. Ander noem dit selfs die kerk. 1 Tessalonisense 1 vers 10 wil ek vir u lees. Daar staan geskryf, en sy seun, die seun van God, uit die hemel te verwag, bedoelende kinders van die Here, om die seun van God uit die hemel te verwag, wat God uit die dode opgewek het, Jesus, wat ons van die toekomstige toorn sal verlos. Jesus kom
om sy kinders van die toekomstige toorn te verlos. Die groot verdrukking word as God se tyd van toorn beskryf. Ek wil vir julle dit lees, in Openbaring 6 vers 15 tot 17 staan daar geskryf. En die konings van die aarde, en die grootes en die rykes en die owerstes oor 1000 en die magtiges en al die slawe en al die vrye mense het hulle weggesteek, is nou in die groot verdrukking, weggesteek in die spilonke en in die rotse van die berge, en vir die berge en die rotse gesê, val op ons, en berge, en verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit, en vir die toorn van die lam. Nou sê vers 17, want die groot dag van sy toorn het gekom, en wie kan bestaan? Die Here praat in hierdie 2 verse wat ek gelees het, 2 maal van die toorn van God. Die groot verdrukking is 'n tyd waar God sy toorn op die mense gaan uitgiet, omdat hulle hom, Jesus, nie aangeneem het nie. 'n ander belofte is natuurlik Openbaring 3 vers 10, waar daar geskryf staan, omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het. Hy praat van jou en my, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproewing wat oor die hele wêreld kom om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Vriende, wanneer anders gaan die hele wêreldse mense ernstig op die proef gestel word as die groot verdrukking? En die Here sê hy sal ons bewaar in die uur van beproewing wat oor die hele wêreld gaan kom. Vir die ware kinders van die Here is die boodskap van wegraping 'n boodskap van hoop. En daarom volhard hulle in die geloof tot die einde toe. Dis een van die boodskappe wat kinders van die Here aanmoedig om te volhard, want die Here kom haal sy bruid. En ek wil vir julle lees in Romeine 8 vers 23 tot 25 en daar staan geskryf, en nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die Gees het, ons het die Heilige Gees, ons sig ook in onsself in afwagting van die aanneming tot kinders. Ons wag dat Jesus ons moet kom aanneem as sy kinders, naamlik die verlossing van die liggaam. Vers 24, want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie. Met ander woorde, as jy iets sien, is dit mos nie hoop nie. Want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Die woordjie hoop word 4 keer in hierdie gedeelte genoem. Nou sê vers 25, maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. Ons hoop op die wegraping. Ons hoop op daardie dag wat Jesus kom op die wolke. So sê in 1 Tessalonisense 4, dit uitdruklik voorspel dat Jesus op die wolke sal kom met die geklank van die besuin van God en die geroep van die aartsengel. En dan sal almal wat in Christus gesterf het eerste opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle op wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lug. So ons wag met volharding op daardie dag. Vriende, die Christelike geloof is 'n boodskap van hoop in Jesus Christus. Daarom glo ek in Jesus, want dit is die enigste boodskap van hoop. Daarom hou ek aan Jesus vas en vertrou ek op sy woord. As iemand vir my sê dat al die duisende of kom ons sê dalk miljoene wedergebore Christene oor die hele aarde in die groot verdrukking moet ingaan, om saam met die ongelowige sondaars wat Jesus verwerp het gestraf te word, want dis wat God gaan doen, hy straf hulle. Wat se boodskap hou God se beloftes van bewaring en beskerming dan vir jou en vir my in as God se kind? Dan is daar mos geen hoop nie, want daar's beloftes waar die Here in sy woord sê, hy sal ons bewaar in die toekomstige oordeel wat oor die aarde gaan kom. Vriende, God sal ons op die regte tyd uitred, wanneer Jesus sy bruid kom haal, voordat die anti-kris op die toneel gaan verskyn. Soos hy vir Lot uit die stad Sodom verlos het, weggevat het, uitgeruk het, saam met sy vrou en sy 2 dogters, het God hom weggeneem. Weet jy, Abraham het met God onderhandel oor die stede Sodom en Gomorra, en God het vir hom gesê, as daar 10 regverdiges is,
sal ek daardie stad bewaar. Daar was net een en dit was Lot. Sy vrou en sy dogters was nie eens regverdig nie, maar God het hom uitgehaal, uitgeruk uit daardie stad, en het hom nie saam met daardie res van die stad vernietig nie. Soos God vir Noag en sy gesin weggeneem het, voordat die sonvloed plaasgevind het, so sal God sy kinders wegneem, voordat die groot verdrukking gaan aanbreek. Soos God Daniël se 3 vriende uit die vuuroond gered het, vriende, so sal hy jou en my ook red uit hierdie toekomstige groot verdrukking. 2 Tessalonisense 2 vers 6 tot 8 sê vir ons uitdruklik, en nou, julle weet, wat hom, verwys na die antichrist, teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Daar's iets wat hom teehou, my vriende, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk. Daar is 'n goddelose, sataniese atmosfeer op die aarde besig om voorberei te word vir die koms van die antichrist. Net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is, en dan sal die ongeregtige, naamlik die antichrist, geopenbaar word. Vriende, baie duidelik, glo ek met my hele hart in die wegraping. Die Here se woord is duidelik, daar's baie skrif. Maar nou moet ons kyk, hoe lank gaan hierdie groot verdrukking duur op aarde? Daar moet tog sekere tyd daaraan gekoppel word. Ek wil dit vir u op die eenvoudigste en die maklikste manier moontlik verduidelik. Daar is baie maniere, maar sommige maniere is moeilik. Ek wil dit vir u eenvoudig verduidelik. As ons in Openbaring 11 vers 1 tot 2 lees, dan sien ons dit verwys ongetwyfeld na die eerste helfte van die groot verdrukking. En dit handel oor die aanvanklike vrede wat daar in Jerusalem sal heers, met die fokus wat op die 3de tempel sal val. Ons het nou daaroor gepraat in laasweek se boodskap. Daar gaan 'n 3de tempel herbou word. Die antichrist gaan op die toneel verskyn. Daar gaan aanvanklike vrede wees. Ek lees vir u Openbaring 11 vers 1 tot 2. Johannes se visioen wat hy hier neergeskryf het. En die Here het vir hom gesê, en 'n riet soos 'n stok is aan my gegee en gesê, staan op en meet die tempel van God en die altaar en die wat daarin aanbid. Nou sê vers 2, maar die voorhof buitekant die tempel moet jy uitlaat en dit nie meet nie, want dit is aan die heidene gegee, en hulle sal die heilige stad 42 maande lank vertrap. 42 maande dui op 3,5 jaar. Die heidense nasies is nou in Jerusalem. Hulle is by die tempel om daar te aanbid, om die valse Christus te aanbid. Dis die tyd wanneer die antichrist op die toneel gaan verskyn en wanneer hy verskeie rolle gaan vervul, soos ek laas week vir u uit die woord gewys het en dit bewys het. Ek gaan dit net vinnig weer noem. Wanneer hy op die toneel gaan verskyn, sal hy hom as die valse Messias voordoen. Johannes 5 vers 43, waar Jesus gesê het, ek het gekom in die naam van my Vader, en julle het my nie aangeneem nie. As 'n ander een kom, hy verwys na die antichrist, in sy eie naam kom, hom sal julle aanneem. Maar hy gaan ook as die hoofonderhandelaar tussen die Jode en die moslems optree. Hoekom? Want die 3de tempel moet herbou word op die Tempelberg, en daar staan 3 moskees van die moslems, en hulle wil dit nie afbreek nie, en die Jode wil hulle tempel gebou hê. Nou moet daar onderhandel word. So hy gaan as die hoofonderhandelaar optree om vir hulle te sê, hier is die plek, hier gaan ons die tempel herbou. Hy gaan 'n multikulturele godsdienstige kultuur skep. Met ander woorde, hy gaan die Messias wees vir al die gelowe oor die ganse aarde, ook vir die lou en afvallige Christene, die naam-Christene. Die Here Jesus spel dit uit in Jesaja 56 vers 7, waar hy sê, want my huis sal 'n huis van gebed genoem word vir al die volke. Hy gaan ook in die herboude tempel sit en homself voordoen as die Messias. Baie duidelik het ons dit gesien laas week, Matteus 24 vers 15, waar Jesus sê, wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting
waarvan gespreek is deur die profeet Daniël, sien staan in die heiligdom, in die tempel. Laat hom wat lees oplet. So hy gaan in die tempel loop sit as die Messias. Hy gaan as die vredevors op die wêreldtoneel verskyn. 1 Tessalonisense 5 vers 3, wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan gaan hulle skielik 'n verderf hulle oorval. Hy gaan aanvanklik 'n verbond met Israel sluit. 'n baie belangrike gedagte. Hy gaan 'n verbond met Israel sluit. En daardie verbond gaan dus daaroor dat die ortodokse Jode weer gereelde offers in die tempel vir hulle vergifnis van sondes mag bring. Want hulle glo aan 'n bloedoffer wat gebring moet word. Hulle sê, hulle glo mos nie in die offerlam Jesus wat vir hulle aan die kruis gesterf het nie. Hulle glo daar moet 'n lam geslag word, 'n offerlam, 'n fisiese lam. Gaan lees 'n bietjie Levitikus 17 vers 11. Maar vriende, in die middel van die groot verdrukking, na die eerste 42 maande van Openbaring 11 vers 1 en 2 wat ek nou net vir u gelees het, gaan die Antichrist sy verbond met Israel verbreek. Hy het nou met hulle 'n verbond gesluit dat hulle weer bloedoffers mag bring, maar hy gaan dit verbreek, hy gaan dit ophef. Hy gaan nie by sy deel van die ooreenkoms bly nie. Ons lees dit in Daniël 9 vers 27. Daar staan geskryf, hy sal 1 week lank, dis 7 dae, 1 week lank met baie 'n sterk verbond sluit, en gedurende die helfte van die week, dit wil sê, na 3 jaar en 6 maande, sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. Skielik gaan hy vir hulle sê, nee, nou gaan julle nie meer verder aan julle God dan nou, of aan my slagoffers en bloedoffers bring nie. Die Antichrist sal dus so sterk deur sy drang tot selfvergoddelikking aangevuur word, dat hy homself in die helfte van die jaar, of in die jaarweek, dit wil sê na die eerste 42 maande, in die herboude tempel in Jerusalem, tot God sal verklaar. Hy sal sê, nou gaan hy daar sit, hy gaan nie net sê ek is die Messias nie, hy gaan nou sê, ek is God. En ons lees dit in 2 Tessalonisense 2 vers 4, waar Paulus skryf, die teestander, wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God, as God, sal sit en voorgee dat hy God is. Hy sal dus na 3 jaar en 6 maande, nie net die daaglikse slagoffer en bloedoffer of spysoffer in die tempel verbied nie, maar ook alle ander godsdienste afskaf. Hy gaan sê, julle mag nie meer op julle eie manier aanbid nie, en dan sal daar 'n beeld van homself in die tempel geplaas word, en alle mense sal gedwing word om hom en sy beeld te aanbid, en dan sal die laaste 42 maande, of die laaste 3 jaar en 6 maande aanbreek. Ek lees dit vir julle. In Openbaring 13 vers 4 en 5 staan daar geskryf, en hulle die draak, verwysend na die Satan, aanbid, wat die dier, dit wil sê die Antichrist, mag gegee het. En die dier, die Antichrist, aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? En 'n mond is aan hom gegee, wat groot woorde en godslasteringe uitspreek, en aan hom is mag gegee, om dit 42 maande lank te doen. Sien nie vriende, die laaste 42 maande, die laaste 3,5 jaar, bring ons dan nou by die 7 jaar uit. Gaan hy met alle mag, met alle gesag, en met bose krag, gaan hy heers op die aarde. In Openbaring 13 vers 16 tot 18 lees ons van die implementering van die merk van die dier. So in die middel van die groot verdrukking gaan die merk van die dier geïmplementeer word. Mense wat sê, dis nou al die merk van die dier, die inspuitings wat ons ontvang, is nie waar nie, vriende, want hier lees ons dat dit in die middel van die groot verdrukking gaan plaasvind. En dan gaan God sy volk Israel geestelik ontsluier. Hy gaan hulle geestelike oë oopmaak. Ek wil dit vir u lees. In Matteus 24 vers 15 tot 26 staan daar geskryf. Is die woorde van Jesus waar hy sê, wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting, waarvan gespreek is deur die profeet Daniël, sien staan in die heiligdom. Wanneer julle hom sien daar, laat hy wat lees oplet.
Dan moet die wat in Judea is na die berge vlug. Wie op die dak is, moet nie afkom om iets uit die huis weg te neem nie. En wie op die land is, moet nie omdraai om sy klere weg te neem nie. Maar wee die vroue wat swanger is en die wat nog soog in daardie dae. En bid dat julle vlug nie in die winter of op die Sabbat sal plaasvind nie. Vriende, hier sien ons baie duidelik, gaan die oë van die Israelies, die Jode oop, en hulle vlug na die berge. Hulle vlug na daardie plek in die woestyn, wat genoem word Petra. Hulle gaan wegvlug vir die anti-kris om net nie by hulle uit te kom en hulle dood te maak nie. Ek sluit af. Vriende, Openbaring is 'n kronologiese boek. Dit wil sê, dis 'n boek wat die gebeure van Openbaring volgens die verloop van tyd, die rangskikking van die feite en die gebeure presies op mekaar volg. Daarom sê dis 'n kronologiese boek. Dit volg elke hoofstuk volg presies agter mekaar. En daarom lei ons twee dinge af uit hierdie skriflesing wat ons vanmôre gelees het in Openbaring 7. Die eerste ding wat ons aflei is dat die 144.000 Israelies wat op hulle voorhoofde verseël gaan wees deur God in die eerste helfte van die groot verdrukking reeds tot bekering gekom het, reeds deur Jesus as hulle Messias en Verlosser aangeneem het. Ek lees dit in Openbaring 7 vers 3, daar staan geskryf: Moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensknegte van God op hulle voorhoofde verseël het nie. En ek het die getal van die verseëldes gehoor, 144.000 verseëldes uit al die stamme van die kinders van Israel. Hoe God hulle gaan verseël, weet ons nie. Hy gaan hulle op 'n goddelike manier verseël op hulle voorhoofde, met 'n merk wat sê, dit is my uitverkore volk wat Jesus, die lam van God, aangeneem het. Ek het gehoor hoe iemand sê, dis maar ongeveer 1% van die huidige getal van die volk van God oor die hele wêreld. Of dit waar is, weet ek nie. Hierdie 144.000, sê hy, maak maar 1% van al die Israelies uit. Maar weet jy wat gaan hierdie 144.000 manne doen? Want dit gaan manne wees, wat hulle nie besoedel het met afgode nie. Uit al die stamme, 12 stamme van die volk Israel, weet jy wat gaan hulle doen? Hulle gaan die evangelie van verlossing in Jesus Christus aan hulle eie volk verkondig in die groot verdrukking. Hulle gaan dus vir hulle eie volk vertel, julle aanbid 'n verkeerde Messias. Jesus Christus is die ware Messias, die lam van God. En weet jy, ek wil aanvaar, dan gaan baie mense uit die volk Israel in die groot verdrukking tot bekering kom. Duisende, miljoene dalk. Die tweede ding wat ons uit Openbaring 7 aflei, is dat daar ook duisende, dalk miljoene mense uit al die heidense nasies in die groot verdrukking hulle toevlug tot Jesus Christus sal neem en hom as hulle Messias en as hulle Verlosser en as hulle Saligmaker gaan aanneem. Baie heidense nasies gaan in die groot verdrukking tot bekering kom. En nou lees ons van min mense wat tot bekering kom. In die groot verdrukking kom baie mense tot bekering. Dis hoekom God hierdie groot verdrukking oor die aarde en oor mense gaan bring. Ek lees vir die Openbaring 7 vers 9. Daar staan geskryf: Na hierdie dinge het ek gesien en kyk, daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie, uit alle nasies en stamme en volke en tale. Hulle het gestaan voor die troon en die lam van God. Openbaring 7 vers 13 en 14 sê, toe het een van die ouderlinge gespreek en vir my gesê, hulle wat bekleed is met die wit klere, wie is hulle? En waarvandaan het hulle gekom? En ek het vir hom gesê, my Heer, U weet dit. En hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom, en hulle het hulle klere gewas en het klere wit gemaak in die bloed van die lam. Hulle het in die groot verdrukking tot bekering gekom. Hulle het Jesus Christus aangeneem. Hulle is gewas in die bloed van die lam.
maar hulle is onthoof of hulle is voor 4 pelotonne doodgeskiet. Weet jy, ek hoor mense wat sê, het is verskriklik om te hoor mense sê dit. Hulle sê, ek sien nie nou kans om die Here Jesus aan te neem nie. Ek wil nog eers die lewe geniet. Ek sal hom in die groot verdrukking sal ek Jesus aanneem. En in die groot verdrukking sal ek Jesus kies as my verlosser en saligmaker. Hoe dwaas kan 'n mens wees? Hoe kan 'n mens so dom wees om so iets te sê? Dis wat Job vir sy vrou gesê het, toe sy gesê het, vloek God liewer in sterf, toe sê hy vir haar, soos 'n dwaas praat, so praat jy. Dis 'n dwaas wat so praat, vriende. Jy sal dan met jou lewe moet boet, vir jou getuienis vir Jesus Christus. Doen dit liewer nou, terwyl daar nog geleentheid is, terwyl daar nog kans is om Jesus se verlossing aan te gryp, voordat hy op die wolke kom om sy bruid te kom haal, en dit vir jou te laat gaan wees, en jy sal moet agterbly en 'n groot verdrukking moet ingaan, en in daardie verskriklike tyd jou staan vir Jesus moet staan, voor die knie voor hom sal moet buig, en jou lewe sal moet aflê, terwille van jou getuienis. Ek vra myself die vraag af, kan sonde en aardse besittings, of die liefde vir hierdie wêreld, 'n mens so vashou, dat hy nie bereid is, om sy lewe aan Jesus weg te gee, soos die Jode, wat nie bereid is om hulle lewe aan Jesus weg te gee nie. En as jy dit nie nou doen nie, kan jy dalk vir ewig die hemele mis. As nou 'n kans, as nou 'n geleentheid. Jesus sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak. Nie môre nie, nou. Jy moet dalk nou die knie voor Jesus buig, dalk nou jou saak met Jesus regmaak. Kom ons bid saam. Ons wonderlike Here, as ek dink aan hierdie boodskap, dan dink ek daar's nog so baie wat ek kon sê, maar ek dink, dit wat ek moes sê, het ek gesê. En ek dink dit was 'n openbaring vir baie mense. Ek wil bid, dat die mense sal geestelik wakker skud, en dat hulle werklik, hulle self tot God sal bekeer, terwyl daar kans is. Bid dit in Jesus se naam. Amen. My vriende, mag jy 'n wonderlike dag hê, 'n baie geseënde week. Oordink die woord van die Here. Totsiens.